Goeienaand almal, welkom by ons Aandoordenking hier op die 27ste April 2020. Kom ons lees saam van 1 Petrus 3 vers 13 tot 17. Wie sal julle kwaad aandoen as julle beywer vir wat goed is? Maar selfs as julle sou ly omdat julle doen wat reg is, moet julle dit as 'n voorreg beskou. Moenie vir mense bang wees of julle laat afskrik nie. In julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Maar doen dit met beskeidenheid en met eerbied vir God. Sorg dat julle gewete skoon bly, sodat die wat julle oor julle goeie lewenswandel in Christus belaster, daaroor skaam kan kry dat hulle kwaad van julle gepraat het. As dit die wil van God mag wees dat julle moet ly wanneer julle goed doen, is dit beter so as om te ly wanneer julle kwaad doen. Nou, baie mense sal dalk nou dink, ag nee, ons gaan alweer oor lyding praat. Want ons het hierdie kwessie van lyding, die lyding van die gelowige in die bose, sondige wêreld, iets wat ons moet verwag en bereid moet wees om deur te gaan, nou wel deeglik hanteer in ons oordenkings. En hier word dit nou weer genoem in ons teksgedeelte van vanaand. Ons word herinner aan die verwagting dat gelowiges ter wille van die geregtigheid sal ly, dat ons dit sonder vrees en ontsteltenis moet doen, en dat die wat in die geloof sal volhard, ten spyte van al die lyding, sekerlik die saligheid sal ontvang. Ons word ook herinner om ooreenkomstig ons geloof te lewe, goed te doen soos daar in die teks staan, en nie kwaad doen nie, sodat ons nie deur ons geloof 'n streep sal trek nie, en dat dit ook tot skaamte sal wees van hulle wat ons vir ons voorbeeldige lewenswandel ter eer van die Here belaster. Maar vanaand kyk ons na iets spesifieks, nie oor die saak van lyding oor die algemeen. Ons kyk na 'n spesifieke opdrag wat ons van ons Here ontvang, te midde van die wêreldse teenstand teen gelowiges. Vers 15 sê vir ons, in julle harte moet daar 'n heilige eerbied wees vir Christus die Here. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Dit sê vir ons wesens moet vol wees van geloof in Jesus Christus. Ons moet hom erken as ons Here, vertrou in die redding wat hy gebring het, en hom lief hê as ons verlosser. Hy moet die een wees in wie ons hoop stel. Wanneer ons hierdie gesindheid het, kan ons die opdrag uitvoer wat hier in vers 15 vir ons gegee word. Dan sal ons 'n antwoord kan gee aan elkeen wat van ons 'n verduideliking eis van die hoop wat in ons lewe. Nou, wat beteken hierdie opdrag? Basies behels dit dat alle gelowiges ten alle tye bereid moet wees en die vermoë moet hê om in enige iemand wat vra te verduidelik waarin ons glo en hoop. Dit maak nie saak of dit mense is wat soekend is, mense is wat nuuskierig is, of mense wat vyandig is nie. Nou veral in vandag se tyd is hierdie opdrag baie aktueel. Ons sien byvoorbeeld hoe die huidige viruspandemie nou weer deur sommiges ingespan word om die Christelike godsdienst belaglik te maak en met Christus te spot. Uitlatings soos, Jesus kon homself nie help nie, hoe gaan hy jou help? En ook, hierdie coronavirus is maar net nog 'n bewys dat God nie bestaan nie. Word uit verskeie oorde gemaak. Baie van ons wonder dalk, hoe kan ons, wanneer iemand so iets vir ons sê, hierdie opdrag van vers 15 uitvoer? Hoe sal ons sulke mense kan antwoord? Ons het dalk die behoefte hieraan, maar ons weet nie hoe om so iets aan te pak. Kom ons kyk eers wat behels dit om 'n antwoord te kan gee aan elkeen wat van ons 'n verduideliking eis van dit waarop ons hoop. Dit beteken nie, ons moet 'n slaansak wees vir mense wat ons aanhoudend met moeilike vrae peper nie. Dit beteken ook nie, daar word van ons verwag om ellelange debatte met mense te voer en hulle te probeer oortuig nie. Om die tipe antwoord aan mense te gee wat God van ons eis, is niks anders as belydenis en verkondiging. Dit is al. As mense vra wat ons glo, dan sê ons vir hulle wat ons glo. Ons stel ons geloof in God drie-enig en die verlossing in Jesus Christus sonder enige vrees of skaamte. Ons is aan niemand 'n antwoord verskuldig oor hoekom ons in hom glo nie, alhoewel dit goed sal wees om te sê,
Dis die Heilige Gees en die woord van God wat die oorsprong van ons geloof is. Ons moet ook nie bang wees vir spottery en enige reaksie van enige iemand nie. Ons taak is om te sê wat ons glo, wat ons hoop is, en niks anders nie. Wat mense se reaksie hierop is hulle saak. As hulle met ons wil spot oor wat ons glo, of die gehoorsame lewe wat ons tot eer van die Here lei, wat strook met die hoop wat in ons is dit 'n voorreg om daarvoor gespot te word. Maar indien mense belangstel in wat ons sê, dan gaan ons verder en ons verkondig die fynere punte van die evangelie aan hulle. Ons doen alles moontlik en gebruik ook al die hulp tot ons beskikking om die volle raad van God te verkondig aan hulle wat soekend is, in die geloof dat die Heilige Gees die evangelie sal gebruik om mense te raak en tot geloof te bring. Ons is maar net die saaiers. Ons kan niemand dwing om te glo nie. Dis die Heilige Gees wat uiteindelik die saad van geloof in mense laat opkom. En ons is uitermate dankbaar en bly wanneer dit gebeur. Maar ons moet nie bang wees en dink hier word nou 'n vreeslike onmoontlike taak op ons gelê nie, want dit is nie so. Ons moet net in die wêreld uitgaan en sigbaar wees as gelowiges, deur dit wat ons bely teenoor almal en deur dit wat ons doen, wat hierdie belydenis bevestig. En so word God ook geëer. Kom ons bid saam. Vader wat in die hemel is, ons dank U vir die groot voorreg wat ons het om in U naam te mag lewe, en in U naam hier op aarde te mag wees, ja, en selfs in U naam te lei. Ons dank U dat ons U woord mag ken, die evangelie van ons Here Jesus Christus, en dat Hy juist die hoop van ons harte is. Wil U gee dat waar ook al ons die geleentheid het om die heerlike evangelie te verkondig, dat ons dit dapper en onverskrokke sal doen, omdat ons weet, dit gaan nie oor ons nie, maar oor U. Wil U met elkeen van ons wees in hierdie baie belangrike taak en vir ons wys, hoe ons dit elkeen kan doen. Ons bid al hierdie dinge in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.